Nou, ons is bezig met de reeks en ons is nou al 2 weken in die reeks. Dis die AI Brief, Lewe vir Verandering. En ons het eers gekyk en ons het gepraat om te sê, om te verander, moet ek kan erken, ek moet verander. Nee, ek moet sien, ek het een probleem, ek moet verander. En laatste week het ons gepraat en gesê, om te kan verander, moet daar een story van hoop wees, daar moet hoop wees. So, as jy dit gemis het, ons is op YouTube, gaan soek het op YouTube, onder Lig en Lewe, en jy sal het daar kry, en inhaal met die reeks wat ons mee bezig is. Nou, vanmorgen gaan ons praat oor een leweverandering, hoe om skoon te kom. Nou, as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Psalm 51, en ons gaan nou eigenlijk lees van vers 3 tot 12. Psalm 51, nou as jy nie weet nie, in my Bybel is Psalm heel achter in die Bybel. Nou is net my nou, hoor, sê jou nou nie. So as jy hom soek, moet hy in die middel wees van jou Bybel. Kyk, Psalm 51 vers 3 tot 12. David skryf hier en sê, wees my genadig o God, in u troue liefde. Wis my oortredinge uit in die groot ontferming. Was my heeltemal skoon van my skuld en reinig my van my sonde, want ek is deeglik bewus van my oortredinge en my sonde is voortdurend voor my. Teen u alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in u oë, sodat u gelyk sal hê as u uitspraak lewe. Volkome reg wanneer u oordeel. Kyk, skuldig was ek by poorte, sondig toe my ma swanger geraak het. Kyk, getrouheid is wat u in die geheime moederskoot verwag. Wysheid is wat u my in die verborgenheid leer. Neem my sonde weg met marjolein. Nou, marjolein is een bossie, ek wil het net so verduidelik as jy nou nie weet wat het is, is een bossie wat teen mure groei en waarmee reinigingswater gesprinkel was. So dit is die volksnaam vir hysop stokkie, so jy boete weet, dit is wat hulle gebruik het vir hierdie reiniging rituele. So, nou sê hy, Here, neem my sondes weg met een marjolein, soos, jy weet, maak soos wat hulle die reiniging skoon gemaak het, maak selle so in my hart, sê hy. So dat ek rein kan wees, was my, dan sal ek witter as sneeuw wees. Laat my weer uit roepen van vreugde en blijdskap oor. Laat die gebeente wat u verbruisel het juig. Sluit u oor vir my sonde en al my skuld wis dit uit. Skep een rein hart vir my o God. Vernuwe een bestendige gees in my binneste. Tot sover. As ek vanmorgen vir jou gaan vra, wat is jou gunsteling Psalm, dan sal van julle vanmorgen nou sê, my gunsteling Psalm is Psalm 4, is 23, die Psalm waar God vir my omgee en sy liefde wys. En ons ken hier Psalm, die Heere is my herder, en nou soos hier die vertaling wat ek nou vir jou gelees het sê, die Heere is my herder, ek lei geen gebrekkie. Nou sommige van julle sal sê, nee, daar is een bekende Psalm. Ek hou meer van Psalm 139. Daai Psalm waar die Heere verduidelik hoe ons aan mekaar gesit is en gemaak is in my wonderlik in my maase en moederskoot. Anders sal sê, nee, my Psalm is Psalm 46. Die Heere is my skuilplek en my krag. Maar vanmorgen, by hierdie Psalm 51, kom hierdie psalm en hy beskryf een herstel van die menswees. Ons integriteit en entiteit wat weer moet oorgemaak moet word. Hierdie psalm kom en hy kom en herstel en reconnect ons weer met God en met onsself. Nou, ons is story achter hierdie psalm. Nou, jylle ken hierdie story, sommige van jylle, van jylle ken nie hierdie story, nee. Nou as jy hierdie story graag wil opvang, nou dit moet jy by die huis doen, want dit is bykie lang, kan jy 2 Samuel 11 en 12 lees, hoofstuk 11, hoofstuk 12, so jy kan hom gaan lees, maar ek gaan hom gauw vir jou kort vertel. Nou dit gaan oor koning David, nou dit nie David wat achter die boord sit hier, hoor,
Hy kom nou nou by die story. Maar dit gaan oor koning David in die Bybel. En hy het sy soldate gestuur op 'n sending om oorlog te gaan voer. Maar hy het by die huis gebly. Nou dis is preek en 'n hele reeks op sy eie, maar hy het by die huis gebly. Ek weet nie of hy in die lys was nie en of hy seë toon gehad het, ek weet nie. Maar hy het by die huis gebly. En een middag, toe gaan hy vir 'n middag walkie. Ek hou van 'n middag walkie. As my huis kan nie werk nie, gaan stap ons so. Gewoonlik stap hy single tannies in die oggende en ek en sy stap in die middag. Maar so gaan hy nou ook hierdie middag walkie. Ek dink toe nou, as hy nou so moet gaan stap op die paleis, moes die paleis nogals redelik groot gewees het. Maar hy gaan stap haar. En hy loop haar so. En soos wat hy loop, loer hy oor sy bierman sy muur. Nou, jy moet nie oor jou bierman sy muur loer nie, hoor. Asseblief nie, dis nie goeie goed. Moet nie daar loer nie. Nou maar hy het geloer, en wat kry hy daar so? Hy kry 'n mooi tannie, besig om met haar in die tuin te bad, ja, sonneklere. En daar word iets wakker in David. Maar as jy nou iemand is, soos 'n koning of 'n president, het jy mag. En dis het hy dit gebruik en hy lei die vrou Bathsheba na sy paleis toe, na sy kamer toe, ja, na sy bed toe. En daar gebeur daar iets, daar sport, nee, dit is nie rugby nie, maar ons sal nie verder al oor praat nie. En, maar die ongelooflikheid daarvan, is hoe sonde op 'n mens kan groei. Eers begin dit net met 'n begeerte. En dan, voor jy jouself kon kry is in hierdie wêreld van versoekings, van donkerte, van verlonings, en van ongetrouheid. Ja, na maand, toe kom Bathsheba na hom toe en sê vir hom, "Hoe het dit? Ek is swanger." Nou, soos wat jy nou kan onthou, is hy 'n man van mag, en hy gebruik hy mag, en hy laat Bathsheba se man doodgemaak word op die oorlogsveld. En een dag, toe kom daar 'n profeet met die naam van Nathan en konfronteer het die koning David. Hy sê vir David, David, jy is die man. Jy is die ou. En onmiddellik het koning David gesê, ek het gesondig. En uit van hierdie gedagte sê die Bybel studente, is hierdie Psalm 51 geskryf en hulle noem dit die Psalm van die belydenis. En vanmôre, jy seker om my net goed gevang. En vanmôre wil ek jou inneem in hierdie Psalm van belydenis. Nou belydenis is 'n baie groot woord in ons lewens. En ek wil jou nou 'n paar dinge toevat oor belydenis. En eersens wat ek jou nou wil toevat is, David het gekom en sy sondes voor God geherken. Let op, hy het nie sy sondes bely om God sy arm te draai nie, nee. Hy het ook die sondes bely en omdat hy sy sondes bely verwag, jy weet so afgemanipuleer, ek bely nou my sondes, ek dink ons doen dit baie keer, nou moet God my vergewe nie, nee. Hy het sy sondes bely. En gaan kyk 'n bietjie en ek wil net vir jou lees in vers 3 en 4. Vers 3 sê: "Wees my genadig o God in u troue liefde, was my oortreding uit in u groot ontferming." Vers 4 sê: "Was my heeltemal skoon van my skuld en reinig my van my sonde." David in hierdie teksvers sê jy kan sien, het geweet dat dit God se hart is om te vergewe. Dit is God se getrouheid se om en sy ontferming oor ons lewens om vir my en vir my en vir jou vanmôre te wil vergewe. En hy het geweet dat God se hart, dit is in God se hart om te vergewe. En dit is hoekom God
Jesus Christus na hierdie aarde toe vir my en vir jou gestuur het, nie net om snaaks te wees nie, maar het hy na ons gestuur vir my en vir jou, en het was nie woede wat Jesus na die kruis toe gedryf het, en nee, dit was liefde wat Jesus na die kruis toe gedryf het. En hoor my vanmorgen, belydenis maak ons lewens oop. Belydenis is belangrik, sodat ons lewens kan oorloop van Godse genade en vergifnis. Ek gaan dit vanmorgen vir julle storie, en dan moet jy wakker wees, hoor. Julle weet dat ons die afgelope tyd hard werk aan die klank, want ons wil graag hê die klank en die musiek moet mooi wees vir julle vanmorgen. Dit moet regtig waar iets besonders wees. Jy weet, dit moet lekker op die oor wees. Nou, maar vanmorgen het ons het die toerusting bietjie na gekyk, ons het selfs klankingenieur gehad, en ons het vir David nou daar achter, wat ek dink hy doen 'n goeie job daarso, as julle saamstem, dan kan julle en maar ons kan al hierdie, en ek kan die mooiste muziek vir julle die laptop speel, en ek het mooi muziek, julle sien ons het die hele laar vol prachtige muziek, maar as David net die knoppie van die kanaal daar achter drukkie, kan julle net die muziek hoor nie. So dit is nodig dat David die rechte knoppie druk. En David, jy kan maar nou hierdie knoppie druk. Jy sien, om die muziek in ons levens te hoor, God wil muziek in ons levens speel, is het nodig dat die knoppie in ons levens gedruk moet word. En hierdie knoppie wat ons moet druk, sy naam is belydenis. Dat ons op 'n plek sal kom, waar ons verkeerdheid, ons foute, sal bely. En ek wil vir jou vanmorgen net vir 'n paar oomblikke uitnooi, voordat ons weer aangaan met die buig. Wil jy nie net jou hoof buig nie? Jy kan kniel, jy kan met jou oog oop sit, jy kan staan, maak nie saak nie, maar ek wil jou vanmorgen nooi om net te sê vanmorgen, Here, ek is jammer. Ek is jammer. En ek gaan jou een paar dinge met jou deel, terwyl jy vanmorgen sê, Here, ek is jammer. Daar kan jy vanmorgen sê, Here, ek is jammer. Vooral hierdie begeertes in my hart vir dinge om te wil hê, wat ek nie dalk altyd nodig het. Here, ek is jammer vir die bitterheid in my lewe. Jammer vir die woede uitbarstings. Jammer vir die woorde wat mense seer maak. Jammer vir die ontrou. Jammer vir haat. Jammer, Here, dat U God moet wees, maar nie God in my lewe is. Vanmorgen net, ek wil vir jou een liedjie speel, Psalm 51, en maak jou hart skoon vanmorgen, dan gaan ons aan met die preek. Clean.
dis wat hierdie Psalm 51 ons wil leer. En dit is dat ons voor God, net soos David, ons sondes sal herken. Maar ek wil jou na 'n ander punt toe vat. Nie net het hy dit herken teenoor God en bely nie, maar ook het hy sy foute teenoor homself herken. Die Bybel sê vir ons, hy neem volle verantwoordelikheid vir dit wat hy gedoen het. Vers 5 sê, ek is deeglik bewus van my oortredinge en my sonde is voortdurend voor my. Hy sê, dis voortdurend voor my. En teen u en u alleen het ek gesondig. David maak nie verskonings nie. Hy sê nie vir die Here, Here, vergewe my sondes, maar onthou, dis as daai tannie, dis haar skuld, wat sy was in die tuin, dis nie my skuld nie. Here, jy weet mos hoe is 'n man. Ek kan nie help nie. Nee, hy sê, hy neem volle verantwoordelikheid teenoor dit wat hy verkeerd gedoen het. Jy sien, so maklik dat ons onsself verkil. Hoe verkil ons onsself? Deur ons onsself te verkil met verskonings. Ons leef in 'n wêreld met hierdie self-illusies en dit is 'n baie gevaarlike plek om jouself te bevind. Nou die dag, dit was nou laas jaar, so het voel so nou die dag, maar dit was laas jaar, wag ek vir Lana, daar, voor sy by die skool uitkom. En terwyl ek wag, was nog nie baie kere daar so nie, kom maar hierdie drie prachtige meisies, daar kan hulle soos Bathsheba gelyk, ek weet nie, maar hulle was prachtig. En ek check hier, kulkies, ek nog my sonbrille op, ek sit nogal mooi reg, jy weet. En ek sien hulle is nogals van Stellenbosch, want hulle dra hempies met Stellenbosch universiteit op, en hulle is besig om daar by die karre te vra vir geld, of kollekteer, of so iets. En, nou, jy sê, my illusie wat ek oor myself het, is, ek is nog nie oud nie. Ek voel nog, jy weet, ek spring chicken, en dis hoekom ek nog kan surf, en al hierdie dinge. En ek kom hier prachtige meisies aangestap, en nou sit ek mos nou juis, jy weet, soos een meneer, jy weet hulle, en ek kom hulle aangestap en hulle sê, hallo oom, daar van my hele illusie van wat ek oor myself het in tye. Maar jy sien, dit is hoe ons ook baie is oor onsself. Ons maak verskonings teenoor die Here. Here, jammer dat ek hierdie gat in die muur geslaan het by die huis, maar dit is as gevolg van die mense daar by die huis wat ek net het meer die my woede kan beheer nie. Here, jammer dat ek die geld steel van die belasting, maar Here, het jy gesien hoe mors hulle geld? Here, jammer dat ek soveel dinge doen en so maak ons verskonings op verskonings op verskonings oor ons illusies. En ons weet nie hoe goed. En ons erken nie die goed wat ons verkeerd doen teenoor onsself nie. Maar dit is wat David gedoen het. Hy het dit erken en dit het gemaak dat hy skoon kon word. Dit sal help dat die musiek weer in my leven speel. Hoeveel mense sit vanmorgen hier so, en is in die wereld, waar die muziek doodgegaan het, in hulle leven. Hoeveel is het, dat jy sonder muziek sit, daar is nie meer een levenslied, wat meer in jou leven speel nie. Dink alweer. Maar daar is nog een laaste ding, wat David gedoen het, en wat ons altyd los, ons sal nog bely teen oor God, en ons sal nog bely teen ons self. Maar baie keer wil ons nie bely teen oor ander nie. David het gegaan, en teen oor die profeet Nathan bely,
van wat hy verkeerd gedoen het. Jakobus kom en dan sê hy, bely julle misdade aan mekaar. Nee, dit beteken nie, jy moet die hele wêreld gaan vertel wat jy aanjaag het. Asseblief nie. Maar wat dit beteken is, jy moet 'n vertroueling kry. Iemand met wie jy 'n pad kan stap, wat jy nie sal oordeel nie, maar wat jy 'n pad mee kan stap, om jou te help, sodat jy kan skoonkom, daar kan om insig te sien, wat jy nie nou sien nie, om jou, op jou net jou oor op die keer te gefokus te kry, wat jy sien, sodra ons bely teenoor iemand, plaas ons dit op die tafel, want om teenoor God te bely is half onsigbaar, en ons kan dit half versteek, maar sodra jy teenoor iemand bely, het jy meer verantwoordelikheid, om daar oor iets aan te doen. Nou ek wil jou aanmoedig, is dit een pastoor is, is dit een goeie vriend is, is dit jou dokter is, dalk jou sielkundige, kry iemand, teenoor wie, jy kan gaan bely. Nee, en dit is nie een katholieke ding nie, dit is een bybelse ding. Ja, die katholieke dat het in verband uitgeruk, maar dit is nog, bly nog steeds, een bybel ding. Wat jy sien, in verhoudings, help ons mekaar om insig en vorentoe te kan gaan. En dit is ook om verhoudings met mekaar so belangrijk is. En ek wil jou uitnooi en ek wil jou aanmoedig dat jy altyd voor God skoon sal wees sodat daar weer musiek in jou leven kan speel. Jy, baie dankie dat ons kan sien in David, koning David se lewe, dat daar 'n kans vir my is, dat as ek vanmôre kom en ek sê, Here, ek is jammer, ek doen al hierdie foute, maar u vergewe, u maak skoon, en ek wil bid, ek wil kom en bid vanmôre, Here, dat u sal kom, dat die knoppie in ons levens, as die knoppie druk, dat daar weer musiek in my leven sal wees. En ek dank jy daarvoor, in Jesus naam. Amen.